Goeiedag geliefde disipel van Jesus en baie welkom by nog 'n episode van In Jesus Bybelstudie. Ons is in episode 8 van ons reeks oor antwoorde op moeilike skrifte. En ons is besig om te kyk na die nagmaal en 'n paar wanopvattings en wanpersepsies wat deur die jare met die gebruik van die nagmaal ingeslyp het. Dinge waaroor mense al uit die kerk uit is omdat hulle daaroor geafronteer is. Want mens doen dit nie so nie, jy doen dit so. En ons het in die vorige episode dit net baie duidelik uitgewys, dat die nagmaal nie 'n opgradering van die Pasga is nie. Want dit is baie belangrik dat ons hierdie onderskeid tref. Die Pasga was Israel se heenwyser na die Messias wat kom. Die nagmaal is die wedergebore seun van God se herinnering dat Jesus vir ons gesterf het en dat hy weer kom om jou te kom haal. En dis baie belangrik dat ons hierdie twee nie met mekaar verwar nie. Maar kom ons kyk vandag na 'n paar gebruike waaraan mense soms krampagtig vasklou, maar waarvoor daar nie werklik skriftuurlike fondasie voor is nie. En ek gaan hoofsaaklik deur 1 Korintiërs 11 vanaf vers 23 tot 26 werk, en dan kyk ons na sekere vrae en gebruike wat deur die jare opgeduik het, waarvoor ons hier eintlik duidelike antwoorde kan kry. Ek begin dan in vers 23. Hy sê, want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. En ons het in 'n vorige episode daarop gewys dat Paulus hierdie direk van Jesus afgekry het. So ons kan daarom die gevolgtrekking maak, dat die detail wat volg, is al die detail wat ons nodig het om die nagmaal te hou, soos wat ons nodig het om dit te hou. Sal jy met my saamstem? Die Nuwe Lewende Vertaling vertaal dit so. Dit is wat die Here self gesê het en wat ek destyds aan julle oorgedra het, net soos ek dit ontvang het. Met ander woorde, wat hier volg is ons Here Jesus se volledige instruksies rondom die nagmaal. So ek begin net weer van die begin van vers 23 af. Want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het. Vers 24. En nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. Die nagmaal bestaan uit 2 elemente, brood en vloeistof. Wat se brood moet dit wees? Dit maak nie saak nie. Ek wil dit weer sê, dit maak nie saak wat se brood of wat se koekie jy gebruik nie. Dit het niks met ongesuurde brood te doen nie. Hierdie is nie die Pasga nie, dis die nagmaal. As daar 'n spesifieke detail oor die brood was, sou hy dit vir ons hier uitgespel het, maar hy doen nie. Hoekom nie? Want dit gaan nie oor wat jy gebruik nie, dit gaan oor waaraan dit jou herinner. Sy liggaam. Vers 24 spel dit uitdruklik uit. En nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam, wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. Jy kan dit nie duideliker kry nie. Hierdie stukkie brood, koekie, waffle, wat ook al jy in die hande kan kry, neem eet, dit is my liggaam. Doen dit tot my gedagtenis. Los jou hang-ups oor wat se brood dit is, en of die pastoor dit gebreek het of nie, en of daar suurdeeg in is of nie, en of die ding getoast is of nie. Dit gaan nie oor die brood nie. Dit gaan oor waaraan dit jou herinner. En as dit jou daaraan herinner, dat hierdie stupid kerk waarin ek is, gee gewone Saskou brood vir nagmaal, weet hulle nie dat dit verkeerd is nie, dan mis jy dit. Dan kon jy net sowel dit nie gebruik het nie. Die detail en waaroor die brood gaan is duidelik. Doen dit tot my gedagtenis. Vers 25. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Ai, en as jy dink mense het hang-ups oor wat se brood, dan moet jy sien waaroor hulle 'n bohaai kan opskop oor hierdie beker. Maar hier is my vraag, wat was in die beker? Waar kom mense daaraan dat daar wyn in die beker was? Jy kan maar gaan kyk, Matteus 26:29, as ook Markus 14:25 en Lukas 22:18 praat Jesus slegs van die vrug van die wynstok. Ek is baie oortuig dat dit druiwesap was en nie wyn nie, want Jesus sou nooit wyn gedrink het nie.
Maar dit is ook hierdie punt nie. Wat belangrik is en wat vir my opvallend is dat my God het nog nooit geskroom om detail uit te spel wanneer detail belangrik was nie. Gaan lees maar byvoorbeeld toe hy die voorskrifte gegee het van die 5 verskillende offers wat gebruik moes word in Levitikus 1 tot 6. Detail, detail, detail. Hoekom? Want al daai offers het iets verteenwoordig van die offer wat Jesus vir ons sou bring. So die detail was bitter belangrik. Waaroor gaan die nagmaal? Om ons te herinner aan wat Jesus gedoen het. Wat in die beker is, maak nie saak nie. Of die beker van vlekvrye staal of van ingevoerde Sweedse keramiek gemaak is, en of dit 'n styrofoam koppie is, maak nie saak nie. Wat saak maak, is waaraan herinner die drink van die beker jou. Dit is die detail wat nou saak maak. En ek sê dit nie uit my duim uit nie, hier staan dit, doen dit, so dikwels as jy daai drink, tot my gedagtenis. Doen dit tot my gedagtenis. Dit maak nie saak of dit 'n glas met rooi druiwesap is, en of dit flat coke is nie. Wat saak maak, wanneer jy dit drink, herinner dit jou daaraan dat jy in 'n nuwe verbond met God staan deur die bloed van Jesus. Want dit is die detail wat nou saak maak. Hierdie ander goed is mensgemaakte fanfare. Jy beïndruk Jesus glad nie met jou ingevoerde Israeliese alkoholvrye soetwyn wat langs die Jordaan gepers is en wat jou R2000 'n liter gekos het nie. Wat in die beker of die glas of koppie is nie wat saak maak nie. Waaraan dit jou herinner, dit is wat saak maak. En in hierdie vers, tesame met vers 26, antwoord hy ook vir ons nog 'n belangrike vraag. Hoe gereeld mag ek nagmaal gebruik? En waar mag ek nagmaal gebruik? Vers 26 lees so, want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Nou mag jy dalk dink, maar wag 'n bietjie, hier staan nie wanneer of hoe gereeld ek dit mag gebruik nie, en hier staan ook nie waar ek dit mag gebruik nie. Presies. En as 'n God van detail nie vir jou sulke voorskrifte in detail gee nie, wat beteken dit? Daar is nie 'n voorskrif nie. Dis so eenvoudig as dit. Die waar en die wanneer is nie van belang nie. Ek wil eerder die teenvraag vra, hoe gereeld wil jy verkondig dat jou Here Jesus vir jou gesterf het? Hoe dikwels wil jy verklaar dat hy weer kom? Net een keer 'n maand? En wil jy dit net by die kerk verklaar? Nie ek nie, dis verseker. Ek wil dit gereeld verkondig. As ek siekte in my liggaam ervaar, dan gebruik ek en Ina nagmaal, want ek wil myself en daai siekte herinner, deur sy wonde is daar vir my genesing. Wanneer ek beproewing ervaar, dan wil ek en Ina vir onsself en die magte herinner, ons is in 'n beter verbond met beter beloftes, ons uitkoms gaan magtig en bonatuurlik wees. Maar is ook nie net in swaar kry wanneer ons nagmaal gebruik nie. Ons gebruik dit tydig en ontydig, want ons moet onsself gereeld herinner, en ons wil graag so gereeld as moontlik verklaar, my God het vir my gesterf. Hy het my prys betaal wat ek nooit sou kon betaal het nie. Hy het my deel gemaak van sy familie, ek is syne, en is net 'n kwessie van tyd, dan kom hy weer, en dan sal ek vir ewig en ewig in sy heerlikheid wees, want ek het 'n beter verbond, wat gegrond is op beter beloftes, en dis waaraan die nagmaal my herinner. Hoe gereeld wil jy dit verklaar? Waar wil jy dit verklaar? Daar's jou antwoord. Here Jesus, baie dankie dat U eintlik baie duidelik is rondom die nagmaal. Dankie Here, dat ons met die gebruik van die nagmaal onsself en die owerhede en magte aan hulle kan verklaar, my Here Jesus het vir my gesterf en hy kom weer. Dankie dat ons ook in die brood onsself kan herinner, deur U wonde is daar vir ons genesing. En met die beker wat U bloed van die nuwe verbond voorstel, dat ons onsself kan herinner, ons staan in 'n nuwe verbond met beter beloftes. Ons eer U Here, U is 'n awesome God. In Jesus naam, amen.
Geliefde van Jesus, hou jou oog op hom en jou neus in sy woord. Shalom.